Goeienaand, baie baie welkom. Ek is Johan Delport. En hy is ons predikant. En my naam is Rian en ek is ook een van ons predikante. Ja. Amptelik, hè? Ja, jy is amptelik. Ons moet dit nou nog net amptelik maak. Ons wag nou om jou voor die gemeente te roep en jou tonight. So, maar dit werk nie. Gaan seker sê, tazai, tada. Ja. Ek gaan tot so aan. Ja, nee, so, maar watch this space. Ons gaan so net vir julle op datum bring dat die kerk gaan seker binnekort begin. Ek kan vaar so. En so hou asseblief jou e-posse en jou SMS'e dop. Ons sal vir jou mooi op datum hou. Ek is nie seker hoe ver die verhoog gebou is nie, maar dit behoort seker al naby en klaar te wees. Behoort amper klaar te wees. Ja. Het jy vir ons foto's op Facebook gesit? Ek hoop jy het. Daar sal seker. Rian, jy moet vir ons Woensdag oggend asseblief. Okay, in geval. Ons is op bladsy 61 by ons boekie. Ons is by week 7. Ons sal eintlik weer praat asof ons volgende week praat, maar ons weet nie wat kom en wat gaan nie. Ons is bietjie ja, in geval. Ja. So Maar ja, baie welkom, is lekker om hier te wees saam met jou. Indien jy nog nie die boekie afgelaai het nie, kan jy dit aflaai by www.bybelstudie.co.za en jy, ons is op bladsy 61. Rian? Excuse toch, ek moes, okay. Ek kon nie, onhou nie. Rian, sê jy vir ons? Ek sal vir ons bid. Kom ons sê die oor en bid ons saam. Vader ons, sê vir dankie dat ons tyd kan spandeer in die woord. Hier waar Bybelstudie, omdat ons een bietjie stil te staan en te leer, dat ek vir wat jy ons op bemoedig. En die stuur ons aan deurwerk Vader dat vir ons maar ook vir die luisteraars in en die mense inskakel ook tot seën sal wees. Amen. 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 Nou ja, Matteus 21 vers 21. Rian, sal jy dit vir ons lees? O, ek moes eers verduidelik. Ja, sorry. Ja. So, net vir julle weer verduidelik, ons gespreksvrae werk 'n bietjie anders, so ons gaan dit so op die skerm gooi, en dan moet jy pause druk, en dan kan jy in jou groep die gespreksvrae gee, en as jy alleen is, dan kan jy net die tyd vat om in te vul, maar daar gaan nie 'n lang breek wees nie. So as jy breek wil soek, moet jy pause druk en hoe lank jou breek is so lank soos wat jy nodig het. Dan kan jy dit invul as jy alleen is, gebruik jy geleentheid om die gesprekvrae in te vul. Ek weet tannie Sandra hulle skakel as groep en is altyd lekker dat ek weet julle skakel in en dan wil ek hierdie benoud en 'n paar aan meeste mense skakel alleen in, verstaan ek? So vir julle ook. Ja, dit wat ook nogal lekker kan wees as jy in die nie in die kant chat nie, maar onder in die comments, as jy ja. Ook die gespreksvrae antwoorde daar wil insit, kan jy ook daar neerskryf, so as ja. Mense in die toekoms later die boodskap kyk. Dis 'n baie goeie idee, so ook, as jy alleen is, vul vir ons die gespreksvraag daar in die comments in, nie in die live chat nie, maar in die comments, dis al great wees. Ja, maar die comments is langdurig, het bly daar. Ja, dit bly daar. Waar die live chat en die premier verdwijn. Dis weg vir oor 'n week ja. Of so. Alright, kom ons begin. Alright, Matteus 21, sê hy om vir ons lees asseblief. Yes. Daarop antwoord Jesus hulle, dit verseker ek julle, as julle geloof het en nie twyfel nie, sal julle kan doen wat ek aan die vyeboom gedoen het. Meer nog, julle sal vir die berge kan sê, lig jou op en val in die see en dit sal gebeur. Wow, hè? Dis groot goed, nee, om vir 'n berg te sê, gooi jou in die see en... Is dit hoe ons berge reg oor die wêreld geskuif het? ja, maar iemand het eendag gesê, die rede hoekom die Vrystaat so plat is, want al die mense met groot geloof het daar gebly, het al die berge weggeskuif. So, Martin Luther het gesê, Faith is a living, daring confidence in God's grace, so sure and certain that a man could stake his life on it 1,000 times. Dis Martin Luther. Nou, ons is by week 7, ons praat vandag oor om berge te versit. Om geloof te hê, so groot soos 'n monstersaadjie, om berge te versit. Rian, sal jy vir ons die inleiding lees daarso? Verbeel jouself dat jy enige probleem kon oplos deur net daarna te kyk en 'n opdrag te gee. Hoe sou die lewe wees as jy geloof gehad het wat vir 'n moerbeiboom kon sê, plant jouself in die see en die moerbeiboom doen dit. Dink net hoe veel makliker sou jou lewe gewees het as jy genoeg geloof gehad het om die probleme eenvoudig aan te spreek en hulle sorteer hulle self uit. Vandag kyk ons na geloof en moerbeibome en berge. Vir vandag se studie kyk ons na hoe om berge te versit, of om berge te versit. Die prophet het 'n liedjie geskryf, maar dis nou in die 90's al. Die moerbeiboom liedjie. Jy kan dit Google, ek dink dit is op YouTube. Maar, en dan gaan dit daar oor van die ou wat die moerbeibome skuif met sy geloof. Dis 'n baie oulike liedjie. Nou oké, kom ons lees Matteus 17, ek sal hom lees. Dis 'n bietjie te jong. Vanaf vers, ja, Matteus 17 vanaf vers 14 lees ons. Toe hulle weer by die mense kom, het 'n man voor hom kom kniel en gesê, Here, ontferm U tog oor my seun, want hy is geestelik versteurd en hy ly verskriklik. Hy val dikwels in die vuur en dikwels in die water.
ek het hom al na die disippels toe gebring en hulle kon hom nie gesond maak nie. Ongelowige en ontaarde geslag, het Jesus gesê, hoe lank moet ek nog saam met julle wees? Hoe lank moet ek julle nog verdra? Bring hom vir my hier. Jesus het die bose gees skerp aangespreek en die bose gees het van die seun af weggegaan. Van daardie oomblik af het die seun gesond geword. Die disippels het toe alleen na Jesus toe gekom en gevra, waarom kon ons hom nie uitdryf nie? Omdat julle geloof te klein is, sê hy vir hulle. Dit verseker ek julle, as julle maar geloof so groot soos 'n mosterdsaadjie het, sal julle vir hierdie berg sê, gaan staan daar ander kant en hy sal gaan. Niks sal vir julle onmoontlik wees nie. Die apostels het toe vir die Here gesê, gee ons meer geloof, maar die Here antwoord, as julle maar geloof het so groot soos 'n mosterdsaadjie gehad het, sou julle vir hierdie moerbeiboom kon sê, trek jou met wortels en al uit, in die grond uit, en plant jouself in die see, en hy sou julle gehoorsaam. Dat had ek sommer alles nou geleer. Ja, ek weet sê. Ek wou nog gebreek het, maar toe is dit net aangeloop. Oké, okay, ek het nou alles gelees. Jy kan... As die een sê, mosterdsaadjie, en die een sê, moerbeiboom. Ja, jy sê vir die moerbeiboom, die een sê berge, kan jy versit, die een sê die berge in die see gooi, die ander sê die moerbeiboom in die see plant. En dis 'n groot ding, want geen boom kan lewe met soutwater nie, in elk geval, so, behalwe seeplante, seebome, ek weet nie, kry my seebome onder die see, okay, so ons is by punt nommer 1, die idiom in vandagse konteks, Rian. Berge versit, baie kan uitdruk, in Engels, move mountains, en verwys ook na werk. En dit spreek woorde deur Anton Prinsloo. Hierdie Bybelse idiome is een van die idiome waarvan die betekenis baie verander het en ietwat verlore gegaan het. Mense sou kon argumenteer dat dit is as gevolg van die onmoontlikheid van die oorspronklike idiome. Die idioom waarna ons vandag kyk is woorde direk uit Jesus se mond. Dit verseker ek julle, as julle geloof het en nie twyfel nie, julle sal vir hierdie berg gaan sê, lig jou op en val in die see en dit sal gebeur. Die oorspronklike idiome wat verband gehou het met geloof wat die onmoontlike verrig, het plek gemaak vir iemand wat klaar blijkbaar nie die moeilike kan regkry. Dit sal gesê word, daardie persoon kan berge versit, bedoelende dat hy of sy moeilike dinge kan regkry. Okay, so ons kom nou by die gespreksvraag, en hier kan jy pause, waar het jy al hierdie idiom gehoor, of hoe het jy dit al gebruik? En hoe dink jy beïnvloed die moderne gebruik van die oorspronklike vers, die betekenis daarvan? So, daar is nou iets om oor te dink, 'n bietjie oor te kou. As jy in 'n groep is, bespreek dit, as jy alleen is, gebruik hierdie geleentheid, om 'n bietjie te dink, pause hierso, en dan praat ons nou verder. So, Rian, wat het jy geskryf? Wel, ek, meeste van die tyd is het maar, dat, ek sê die idiom al baie gehoor, dit is een redelike algemene idiom, maar, soos ek sê, ek dink ons gebruik om meer in die moderne konteks van die ou kan moeilike goed regkry, dinge wat jy dink onmoontlik is om te vind of in die hande te kry of om probleme op te los, die persoon kan regkry. Waar in die Bybelse konteks verwys eintlik iets wat onmoontlik is, iets wat nie vir mens moontlik is nie, maar vir God moontlik is of wonderwerke of wat ook al dalk kan wees. En as 'n sterk is eintlik meer soos 'n eufemisme, iets wat jy mos groter maak dat eintlik is, as ek regte woord is, maar... Ja, ons kom by hom, hy probeer. Ja, weet, vir ons geloof. Ja. So ek dink, ons pas het, gaat die reg toe. Nee, en ek wil byvoeg by wat jy sê, want precies dit, wat, as ons verwys na iemand wat berge versit, verwys ons eintlik na iemand wat een speciale skillset het. Jy net daai ou kan berge versit, beteken, hy het vermoë, bo ons vermoë, so in ons context kan hy berge versit, maar dit niks te doen met sy geloof nie. Waar Jesus hier uitdruklik praat oor jou geloof, en daai geloof is nie in jouself of in die mens nie, dis in die Here. So met ander woorde, eintlik in die moderne context mis die moderne idiom heeltemal. So die krag lê in die mense vermoë in die moderne context, waar in die Bybelse context lê die krag in die Here se vermoë. En jou geloof in hom. Ja, ja. So is fisies en geestelik die dis baie beslis hoe hy verander het. En ek kan verstaan hoekom hy verander het. Dis van, want die moderne context is, ons kan nie die onmoontlike doen nie. So, ek verstaan hoekom het hy, weet, ge-evolve in wat hy nou is. Daar praat ek nou weer lekker mengels. Nummer 2, die oorspronklike betekenis. Markus 11 vers 20 tot 25. Jy kan hom vir ons lees, Rian. Toe die volgende morgen vroeg by die vyeboom verbygaan, sien hy dat hy tot in sy wortels verdroog is. Kom, ek gee nie die context. Jesus is op pad Jerusalem toe, en hy sien 'n vyeboom wat nie vrugte dra nie. Was ook nie tyd om vrugte te dra nie. Dit was ook nie tyd om vrugte te dra nie, en Jesus?
Hy vloek die boom, toe hy die vrugte gehad het. En dis waar hierdie vers begin. En toe hy terug uitstap, toe... So hierdie vers van die volgende dag, en toe hy weer uit... Toe hy stad uitkom, slim aan die boom, so wortels is dood. Maar net gauw daar stilstaan, kan jy dink hoe buite karakter het was vir Jesus? Ek bedoel, Jesus wat alles gezond maak, vloek hierdie boom, en die volgende dag was die boom vrek. Dit is ook wel een story, nee? Kijk. Ja, ja om dit te kan aanskou. Vers 21, gedagtig aan wat Jesus gesê het, sê Petrus vir hom, Rabbi, kyk, die vyeboom wat u vervloek het, is verdroog. Jesus sê vir hulle, julle moet geloof in God hê. Dit verseker ek julle, elke keer wat vir hierdie berg sê, lig jou op en val in die see, en daarby nie in sy hart twyfel nie, maar glo dat wat hy sê gebeur, vir hom sal dit gebeur. Daar vers 25. Dis vers 24. Daarom sê ek vir julle, alles wat jy in gebed vra, glo dat julle dit al ontvang en dit sal vir julle so wees. En wanneer julle staan om te bid en julle het iets teen iemand vergewe hom, dan sal julle Vader in die hemel is, julle ook julle oortredings vergewe. Dis net daai nog gesom koppel met die geloof en berge versit. Ja, dit is nie. Onvergifnis deur ander mense. Ja. Ja, dat hy dit saam doen. Nou, okay. Om regverdig te wees teenoor die moderne idiom, moet ons die vraag vra, bedoel Jesus regtig ons sal berge kan skuif? En bome in die see plant, net deur die geloof. Dis ook heel te sin, dink het wat hy vers gelees, want dit mense eerste reaksie sou wees, maar hoekom skuif ons die berge nie? Nee, maar kan jy nie berge skuif nie? Onthou jy nie daai keer ek daai berg geskuif het daar in die Karoo nie? Was jy nie daar toe dit gedoen het nie? Ek op Minecraft kan ek. Nou, okay. So, op hierdie vraag kan sonder twyfel sê nee, want kom ek vra so, wie ken ons wat Bybel, wie in die Bybel het berge geskuif? Niemand nie. Paulus berge geskryf. Nee. Petrus? Nee. Lukas? Nee. Okay, so. Ons kan nie weet nie. Nie waarvan ons weet nie. Ek seker, dit sou 'n redelike event gewees het. Dit sou opgeteken gewees. So op hierdie vraag kan ons sonder twyfel nee antwoord. Bloot net omdat Jesus nooit berge geskryf het nie en bome in die see geplant het nie. Verder het geen van die apostels dit gedoen nie, asook geen gelowiges na hulle nie. So, wat beteken dit as Jesus dit sê? Om Jesus se lering beter te verstaan, moet ons onthou dat Jesus taalkundig baie goed aangelê was. En dat Jesus het baie briljant gepraat. Dat Jesus self baie forme van spraak gebruik het. Jesus het gebruik gemaak van gelykenisse, beeldspraak, idiome en ook hyperbole. Elke van hierdie taalkundige metodes moet tog binne daardie konteks verklaar en verstaan word. Soos wanneer ek sê, hoor die oom Jan het die emmer geskop, dan is dit idiom. Jy weet wat beteken dit, nee. Ja. Dit is baie belangrik wat jy nou sê, weet, as jy, wanneer ons teologie gaan swat op kweekskool, of as jy sekere bybelklasse of bybelskole bywoon, dan is dit een van die beginsels wat jy leer om hoe om die skrif te interpreteer, dit is om taalkundig daarin te kyk. Ja. Want nie alles wat jy lees moet letterlik opgeneem word, en as jy dit mis, dan gaan jy by julle ander interpretasie uitkom wat Jesus ja, of die skrywers nooit erg bedoel het. En Rian, precies dit, want ek bedoel, ek het al in 'n geselskap gesit wat ons jong gelowiges saam gebid het, en toe het een ou opgestaan wat ek gedog het is geestelik sterk en gesê, ons geloof is te swak, die Here roep ons om berge te skuif, en ek het nou ook gevoel, maar jyne, my geloof is nie sterk genoeg, jy sal nooit berge kan skuif nie, en min het ek verstaan dat eindelijk is daar 'n dieper betekenis agter dit, en dat die Here ons nooit roep om berge te skuif nie, maar dit was nooit gesê nie. Ok, so, byvoorbeeld, as Jesus sê, ek is die deur, Johannes 10 vers 9, dan weet ons, Jesus bedoel nie dat hy letterlik 'n deur is nie, maar Jesus self toegang gee tot die Vader. So, kom ons kyk dan na hierdie betekenis. Jesus is op pad na Jerusalem. Sy tyd het aangebreek en hy sal binnenkort gekruisig word. Jesus stap verby 'n vyeboom en het nie vrugte gedra nie en hy vervloek dit. Toe Jesus se disippels later weer verbykom, was die vyeboom heeltemal verdroog en dood. Dit voel so heeltemal buite Jesus se karakter. In Rigters 9 vers 10 tot 11 lees ons, word Israel vergelyk met 'n vyeboom wat heerlik soet vrugte dra. Die vyeboom daar hier op Israel, omdat Israel Christus verwerp het as verlosser, word hulle deur Christus verwerp en sal nooit weer vrugte dra nie. So jy moet net die parallel sien. Jesus vervloek die vyeboom op pad na Jerusalem toe, soos Rian reeds vermeld het. Dit was die vye tyd nie. En het hom verwerp daarso. Te weer? Het hom dalk verwerp. Hulle het hom verwerp in Jerusalem. En Jesus sê, dis hoekom hulle dan die verwerping gaan beleef. So die disippels is verwonderd oor die verdroogde vyeboom en Jesus gee verduideliking deur 'n idiom te gebruik. Dat as jy geloof in God het, is hierdie dinge moontlik. Jesus leer sy disippels die volgende deur hierdie idiom. Nou kan jy tag die min oorvat by my. Ons geloof moet in God en in Christus wees.
om geloof soos 'n mosterdsaad te hê is nie 'n groot ding nie. Jesus sê nie ons moet 'n groot geloof hê nie. Jesus sê net ons moet geloof hê. Ja, want jy al 'n mosterdsaadjie gesien? Hy is bitter klein. Hy is bitter klein. So Jesus sê nie ons moet 'n groot geloof hê nie. En nommer 2, ons moet God se wil soek. Ons dien nie God op ons eie agenda nie. Ons moet die Here soek, eer en dien op sy terme en op sy agenda. Mm. En nommer 3, God is die bron van krag. Die punt is nie om berge te skuif nie, maar om gehoorsaam aan God te wees. God kan en sal sy wil uitvoer en deurvoer. En nommer 4, ons moet bereid wees om in geloof op te tree. As kinders van die Here moet ons in geloof lewe en God vertrou. Ons lewe op God se agenda en vertrou hom vir sy resultate. Okay. Dankie, Jan. Okay, so ons is nou by die gespreksvraag. En ek sien Rian, jy het lekker baie spasie vir ons gelos hier by hierdie gespreksvraag, so ons kan lekker baie skryf. So kom ons lees net die vraag saam. Lees Hebreërs 11 vers 1 en 2 wat gaan oor geloof, maar eindelijk, lees vers 6 ook saam. Hebreërs 11 vers 1 en 2 en vers 6 en Jakobus 1 vers 5 tot 8. Wat lees ons in hierdie verse oor geloof en hoe beïnvloed dit ons verstaan oor hoe geloof werk? Nou, dit gesê, jy kan hier pause en dan kan jy dit antwoord weer eens in groepbespreking en as jy enkeling is, skryf daar so by al die spasie en dan as jy klaar is, kan jy voortgaan. So, Rian, wat het jy geskryf? Wel, nee, antwoord jy eers wat jy geskryf het, dan gaan ek daarop uitbrei. Oké, so Hebreërs 11 vers 1 praat dat die inhoud van ons geloof is eintlik belangrik. Dit gaan nie net dat jy, jy weet, glo wat jy wil en dat jy nou ek weet daar was lank terug 'n ding van the secret. En die secret gaan dat al jy moet met geloof woorde in die universe, jy moet woorde in die en dan sal dit positiewe energie terugtrek. So met ander woorde, wat sê spreek lewe. Dis maar dit. So met ander woorde, eintlik wat gebeur is die geloof is die onderwerp en nie die inhoud nie. En Hebreërs 11 vers 1 maak dit baie duidelik, die fokus is eintlik die inhoud van ons geloof is eintlik Christus Jesus. En God se wil is dan vir ons belangrik. Die geloof is nie die krag nie. God is die krag. Ja, Hebreërs sê ons geloof is om oortuig te wees as jy kan sien nie, maar wanneer jy die res van Hebreërs 11 gaan lees, dan verwys hy terug na al die kere wat God die gekom het, al die geloofshelde. Hulle geloof is altyd in God. Die geloof is nie, dis net, jy hoop, dit gaan my goed raak, en dis want die hoop is gebaseer op iets vas, tangible. Vastigheid, en dit is wat God in die verlede gedoen het, en wanneer jy mis terugkyk, en jy sien wat God gedoen, dan geef jy hoop en geloof die pad vorentoe. Ja. So is nie leeg nie. Ja. En dis hoe die Bybel ons help. Die Bybel gee vir ons die vastigheid vir die pad vorentoe. Nou, oké, dit bring ons by Jakobus. En Jakobus vat dit nou verder. Oké, so vers 6 maak het ook dat as jy God nader, moet jy glo dat hy bestaan, weer eens die inhoud van die geloof, want, en glo dat hy elkeen beloon wat na hom soek. Dis wat vers 6 sê. Nou kom Jakobus en hy sê, luister, as enige iemand wysheid kortkom, wat oor die alledaagse lewe gaan, dan moet hy dit van God vra, hy moet bid. En dan sê, maar so persoon moet gelowig en God sal gee sonder om terug te hou. Ja. Nou wat is die probleem? Hy sê iemand wat nie gelowig is nie, iemand wat nie in geloof bid en vertrou bid nie, gaan nie kry. Dis 'n brander. En wat is die impak daarvan? Wat doen 'n brander? Hy word heen en weer geslinger, hy is onbestendig, hy is onvas, hy. So kom ek illustreer dit net. Ek wil in geloof iets doen. So ek wil dit aan vir jou gee. Vat hom? Maar nou twyfel ek. Nou wil ek dit weer vir jou gee, maar nou twyfel ek. Dis wat 'n brander doen. Jy sê jy wil van gee. Ja, nou verstaan jy nou. Nou daai. En nou ek en jy kan niks van God ontvang nie omdat ons nie oorgee vir God nie. En dis waar die ding inkom. Dis hoekom iemand wat twyfel ontvang nie, want hy die hele tyd daai moet ek nie, moet daai. Nee, weet Jakobus sê wanneer ons bid ons gelowig bid, ons moet nie twyfel nie. Mm. Maar ek dink dit op hierdie punt vinnig. Ek wil baie weet waar ek bid vir 'n saak of oor 'n saak of ek soek die Here in 'n saak en dan weet jy bid, maar jy kan nie help om steeds te wil twyfel nie. En wanneer ek so iets opbeleef het, dan bid ek soos 'n ander wat voor Jesus neergeval het en sê, Here, kom my ongeloof tegemoet. Ja. En ek dink baie mense beleef dit ook so. Weet jy, jy wil so graag glad nie twyfel nie, maar dan het jy oomblikke van twyfeling. En ek dink dit is ook om okay om maar eerlik voor Here te staan en sê, Here, kom my ongeloof, weet, asseblief tegemoet, help my, kom versterk my geloof. En weet jy wat, daai is 'n goeie beginsel om net te erken as jy sukkel. Dis nie 'n sonde om te sukkel nie, maar vra die Here vir hulp. OK. Rian? Nommer 3, die boodskap vir vandag. Lees Judas 20, die hele hoofstuk. is daarom net een vers. Julle geliefdes moet egter voortgaan om julle lewe te bou op julle allerheiligste geloof. Bid altyd deur die krag van die Heilige Gees. Judas moedig ons aan om ons lewe te bou op ons allerheiligste geloof.
Geloof is 'n geskenk wat God ons gee wanneer ons sy kind word. Maar ons moet aanhou belê daarin en ons geloof verdiep in die Here Jesus. Ja, het baie mense die gawe ook van geloof. Maar daar's jy kry sterk geloof en swak geloof. Daar's al verskillende sterktes daarvan. Soos iets wat gedurig aan moet werk. So hoe bou ek 'n dieper geloof in die Here Jesus? Deur tyd te maak in die woord, gebed en gehoorsaamheid. Geloof is nie 'n mistiese item wat baie mense het en ander nie het nie. Geloof kom wanneer ek my vertroue in Jesus plaas. Niks meer nie, niks minder nie. Soms het ons 'n gebrek aan geloof omdat ons harte en gedagtes vol is van allerhande dinge wat ons so besig hou. Dit maak dat ons nie tyd het vir die Here nie en dit maak weer dat ons geloof skade ly. Right, gespreksvraag. 1 Timoteus 1 vers 19. Waarteen waarsku Paulus vir Timoteus in hierdie vers? Watter raad gee hy vir Timoteus? Nou wil ek sommer net sê pause hierso, maar skryf asseblief jou comments binne in die comment section onder. Weet dat dit sal lekker nie in die live chat nie, maar onderin. Ons wil graag dit sal nogal nice wees as jy dit daar kan skryf want dit moedig ander mense ook aan om deel te neem. So lees 1 Timoteus 1 vers 19 en as jy klaar is kan ons aangaan. Rian, jy het vir ons die vers daar. Ja, dit is nogal 'n moeilike vers. Ek het 'n bietjie probeer oplees op die vers gister ook, toe ek bietjie na gekyk het. Vers 1 Timoteus 1 vers 19 sê, hou vas aan die geloof en behou 'n goeie gewete. Hou vas aan die geloof. Daai gaan oor iets, né, spesifiek. En die goeie gewete, omdat sommige hulle gewete onderdruk het, het hulle geloof skubbel gelei. En toe ek so 'n bietjie oplees, sê die gewete gedeelte is wanneer ons die Heilige Gees gelei word, weet, in terme van wat reg en verkeerd is. En wanneer ons ongehoorsaam is of dinge doen ons weet verkeerd is, dan onderdruk ons ons gewete. En wanneer ons gewete onderdruk, ons aanlike maar besig om te back, die Engelse woord is backslide, weet jy. Ja. Is besig om agteruit te gaan. Maar maak dat jy stomp raak, jy met sensitief is vir die Gees nie en dit maak dat jou geloof skade ly. En Rian, as ek net op haar eerste woord kan stilstaan om te sê hou vas aan die geloof. Nou die geloof is nie ek glo nie, daai is die inhoud van die evangelie. So ek moet vashou aan die waarheid, aan die inhoud van die evangelie. Natuurlik my geloof moet daarin wees en dan kan my gewete sterk staan. En die implikasie van die vers dat ons moet met 'n skoon gewete voor die Here staan. As jy kyk na ander verse wat nou gelees het, sê hy as jy bid en jy het iets in jou boek, gaan vergewe hom eers, maak jy reg voor die verdere bid. So weet vir ons geloof om regtig sterk te kan staan en moet ons met 'n skoon gewete voor die Here kom en ek sou sê in ons hart dra. Bely jou sondes en maak reg met die Here want wanneer ons sukkel met daai dinge, wanneer ons sonde in ons lewe het, dan bring dit 'n muur tussen ons. Tussen ons en die Here. En dit affekteer ons geloof, ja. Nou ja. Nou kom ons kyk na die opsomming daar. In vandag se studie het ons gekyk na die Bybelse idiom van geloof wat berge versit. Dis baie duidelik dat Jesus nie bedoel het dat die gelowiges berge moet rondskuif nie. Die idee agter hierdie idiom is juis om te wys hoe kragtig God is en wat God deur ons kan doen. Ons oë is daarom nie op die berge nie, maar op God. Iets laaste wat jy wil byvoeg, Rian? As ek dink aan geloof, ek het net enige praatjie geluister, net van wie sê oor daai boeke skryf het, Evidence of a Man's Verdict, Josh McDowell. Ja, Josh McDowell. Josh McDowell. En hy sê God roep ons om 'n intelligente geloof te hê. In ander woorde dat dit substance, dis nie iets leeg nie. Dis nie jy weet jy sê ek is blief laat hom gebeur nie. Weet jy het rede om te kan glo. En ons geloof het inhoud. Dit is vastigheid, dit is intelligente geloof. Dit is nie 'n blindelingse geloof nie. Dit gee my baie gemoedsrus. Weet want ek kan weet wie die Here is. Ek kan weet dat wat hy is waar. En die Here is getrou en op staat maak. En dit gee vastigheid. Weet so wanneer ek met mense praat en dan sê maar weet, ek vertrou of ek het geloof, dan is nie iets wat ek net ligtelik sê nie. Ek het sekerheid oor wat ek sê en ek hoop dat jy ook sekerheid sal kan beleef van jy weet met iemand se jou geloof deel. Ja. Dit is lekker om weer vanaand saam met jou Bybelstudie aan te kom bied. Bemoediging en herinnering. Ja. Kan ek vir ons afsluit met gebed? Jy begin, hè? Ek begin, so jy kan eindig. Okay, dan kan ek eindig. Kom ons bid saam. Here, baie dankie. Dankie dat ons sommer net lekker rondom die woord kan kuier en Here, hierdie is vir my so bemoedigend om te dink dat ons geloof het werklik inhoud.
En Here, dat wanneer ons net geloof het, so net so groot soos 'n mosterdsaadjie, wanneer ons net ons hand uitsteek en vat en sê, Here, ek hou vas aan U, dan is dit genoeg. Dan kan ons al vorentoe gaan met U. Dan kom vra Here dat U vir ons sal kom help, dat ons ons geloof sal bou, uitbou in die Here Jesus. Dat ons sal verstaan wat die inhoud van ons geloof is en dat ons met daai vastigheid sal lewe. Kom seën vir ons. Ons vra dit mooi, ons bid dit in Jesus naam. Amen. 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 Baie dankie. Die Here seën. Volgende week, selfde plek, selfde tyd. Tot ziens.